Welkom julle. Ons kan net saam bid. Vader, baie dankie dat ons weer by mekaar kan wees, so uit die voorhuis uit kan saam kuier met allemaal wat ingeskakel is, wat ook na hierdie uitsending kyk. Dankie dat ons die eerste stel in ons lewe. Dankie dat u die senterpunt van ons lewe is. Dit waar oor alles gaan, want dit is waar deur ons lewe is, die lewe wat u vir ons gegee het en in oorvloed. Ons vraag vandaan dat u die woord sal seën en dat u ook my sal gebruik om die woord te bring en gesalf sal wees om die woord te bring wat u wou gehad het, vanavond ook met uitkom na elkeen toe, Vader. Ons gee lof, prys en aanbidding vir u groot genade en die liefde oor ons. En dankie dat ons weet, Here, elke keer wanneer ons by mekaar kom, stig u ons deur die gees en bou u ons op. Ons loof u daarvoor en ons prys u daarvoor in Jesus se lieflike naam. Amen. Goed, nou ons het die afgelope tyd het ons stilgestaan daar in Hebreërs hoofstuk 12. Het ons gekyk dat baie gepraat het dat ons het gekom as kerk of ekklesia by die Here en ons het gekom daar by sy vergadering by die engele en al daai goed, so ons het 'n bietjie daarna gekyk. Maar die einde daarvan praat oor ons erfnis wat ek verlede keer laaste keer wat ons bietjie gesels het daaroor. So ek sê, die woord daar het, kan jy laai dan na Hebreërs 9, ons gaan daar lees. Hebreërs 9 vers 15 sê hy, dis laas ons vir die middelaar gepraat het, so as net ietsie wat ek daar wil uithaal. En daarom is hy middelaar van 'n nuwe testament, so dat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortreding, ne, onder die eerste testament, die wat geroep is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. So daar's 'n belofte wat daar vir ons is, en daai belofte is dat ons 'n erfenis sal ontvang. Nou daar's nie baie plekke waar hy van hierdie erfenis praat nie, omdat dit eintlik net een ding is, en dis die ewige lewe, dis die erfenis wat ons ontvang. Maar dit is alles in Christus en dit wat hy gedoen het. Nou om dit beter te verstaan, so ek het net so opsommingkie gemaak van waar ons begin het en al die goed waardeur ons gegaan het. So wat hier so uitgestaan het vir my is, of waar ons kan begin is, daar is die twee goed waar in Genesis waar jy begin en dit is die saad. En daar is altyd, deur die woord is daar 'n lyn wat ons kan trek. So hy praat van twee paai of twee rigtings. Hy sê ons moet nie hinker op twee gedagtes nie. Hy sê daar's twee bome in die tuin gewees, die boom van die lewe en die boom van kennis van goed en kwaad. Hy sê waar twee saamstem oor 'n saak, so sal dit wees. Hy sê uit die mond van twee getuies sal 'n woord vas staan in Matteus 18 vers 16. So en dan daar is altyd hierdie twee goed, en dis hoekom hy sê, kies. Hy het nie vir ons 100 goed gegee om van te kies nie, hy het net vir ons hierdie twee paaie gegee, of hierdie twee rigtings waarvan ons kan kies. En dis hoekom die woord ook sê, ek in my huis, ons sal die Here dien, so kies jy dood of lewe. So daar is die dood en die lewe, so dit is wat in die begin daar aangekom het, God het voor hulle lewe gesit en dood, daar is net die twee bome. Die een het vir hulle lewe gegee en sou maak dat hulle vir ewig lewe, die ander een sou dood bring soos wat ons ken. So ek gaan net vir julle daai twee goed wys. So daar's die gees wat gekom het, die een is gees en die een is letter. So die een is geestelik of onsigbaar en die ander een, die letter is wat sigbaar is, wat ons kan sien, wat ons lees, wat ons kan tas. In die sigbare was die kennis van goed en kwaad, in die gees is dit wat ons in ons hart kom skryf het. So gaan hy deur en dan het hy van die twee verbonde gepraat. Julle weet Galasiërs waar hy met Abraham praat, die twee verbonde wat hy daarvan praat, wat die twee vrouens is. En daar's ook die twee Adams, so die eerste Adam en die laaste Adam, of word nie Jesus word nie die tweede Adam genoem, hy word die laaste Adam, maar daar's die twee Adams. Uit daai Adams uit het daar saad voortgekom. So uit die eerste Adam, sy saad het sonde voortgebring wat dan dood voortgebring het. Die tweede saad wat gekom het, was die saad van Christus, wat beloof is aan Abraham, 'n belofte wat vergifnis van die sonde gekom het, en wat dan in plaas van dood vir ons lewe gee en lewe in oorvloed. Die dood saad
is die een wat voorbij gaan, wat ek verlede keer vir julle gesê het, en ons het al hierdie goed wat ek julle nou vertel, is daar preke oor, so julle kan maar net gaan kyk daar op YouTube, so hierdie is net een opsomming vir julle om ons te bring na vandagse boodskap toe, vir die wat nie al hierdie goed gekyk het nie, dat hulle kan weet waar, hoe ek by die goed uitkom. So die dood het, is die een of die wettiese waar die dood voortgekom het, is dit wat sou verby gaan. Die ander een, die lewe wat Christus vir ons gebring het, het hy vir ons gesê, wandel dan nou hier, en wandel in hierdie lig. En hy het ook vir die disciples gesê, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Wat het hy hulle beveel? Die koninkryk. So leer hulle die koninkryk. Die een was op kliptafels geskryf, die ander een of die nieuwe, die ouwe was op kliptafels, die nieuwe is geskryf op ons harte en in ons gedagtes. So die hele plan was, en ons sien ook daai hele gedeelte wat ek nou vir julle van vertel het, wat ingekom het, was een tussenkomst wat ingekom het. Dit was nooit in Godse beplanning nie, maar sy beplanning was van die begin af om iemand op die aarde te sit, die aarde te maak, dit wat dalk in die geestesruim was, wat hy sienlik maak, het hy aarde gemaak en hy het Adam daar opgesit as 'n koning of as iemand om te heers. Nou iemand wat heers is 'n koning. Iemand wat heerskappy het, is die koning of die hoogste gesag in daai plek, waarvan Adam die hoogste gesag gehad het. So hy het in die begin vir hom, ek het nou weer in Genesis gaan lees, dit is so kostbaar as jy dit net daar sien. So hy het hom heerskappy oor die aarde gegee, en oor alles oor die aarde moest hy heers. So hy kon net vir die slang sê, man gaan, het niks hier te doen nie. Nee? En hy het dit geleer vir Eva, want sy het geweet hoe die slang daar toe kom, met haar praat, dat sy mag nie van hierdie boom eet nie, en God het so gesê. So Adam het dit definitief aan haar gekommunikeer en vir haar precies gesê wat God gesê het. So hy sou vir ewig lewe, en ons sien, nadat hy gesondig het, moes God hulle weghou deur die vlammende swaard van die boom van die lewe af, sodat hulle nie vir ewig sou lewe nie, en dan moet korrupte saad of sonde in hulle, wat die saad korrup gemaak het, of vuil gemaakt het, dat hulle nie met dit sou lewe nie. So Godse plan was dan om die nuwe saad te stuur, en dit is, het ons ook in Genesis gelees, en Jesus kom, maar dit het iemand gekos, dit sou 'n mens kos, wat volmaak was, in gehoorsaamheid, wat nie sonde geken het nie, en of sonde gedoen het nie, 'n volmaakte persoon moes daai prys betaal, en ons sien, die enigste volmaakte iemand wat op die aarde was, was Adam wat dit nie gemaak het nie. So allemaal wat na hom gekom het, is in sonde gebore. So al wat die vijand was baie slim, al wat hy moes kom doen, hy moes die saad korrup maak. Want toe weet hy, dis hoe mense voortplant is uit saad. God het alles gemaak om uit saad uit voort te plant. Dis die grootste openbaring in die hele woord. Alles gaan daar oor. En as jy dit verstaan, dan verstaan jy, hoekom ek sê, as jy uit God gebore is, kan jy nie sondig nie, hoekom ek sê, as jy daai saad gebore is, is jy reeds geoordeel, en gaan jy die ewige lewe het, want alles is in daai saad, as die saad bestudeer en hoe dit werk, dan kan jy sien, dat dit is onmoontlik, dus hoekom God sê, nee, dit wat jy saai, saai maar, is onmoontlik, jy kan iets anders dan nie, nog nooit, het die saad wat bepaal het, dis wat die saad is, iets anders voortgebring nie, dit kan nie, so gebeur nie. So daar moes 'n volmaakte saad kom, en dit het gekom in Jesus Christus, die volmaakte mens, wat dan daai liggaam gekry het, soos ons liggaam, om te betaal vir daai prys, wat Adam nie kon betaal het nie, en te sterf om ons los te koop, want wat gebeur, toe hy sondig, het hy die heerskappy oorgegee na die een, na wie hy geluister het. Want as jy luister na iemand anderste, die koning, die oomblik as hy vir iemand anders luister, dan sê dit eintlik, okay, ek gee my seggingskap, my krag en my mag as koning oor vir iemand anders om die besluite te neem, so hy gee sy heerskappy oor, en dis wat gebeur het, heerskappy was gegee vir die duivel, waaroor het hy toe geheers, oor die dood, want daar is net dood in lewe, so hulle sou nie sterf nie, maar toe hulle luister en hulle luister na die woord, die ander saad en die ander woord, want ons sien die woord is saad, nee? So toe hulle luister na die ander woord, wat ander saad was, wat hulle aanvaar het, en so korrupte saad in hulle gekry het, wat ons sonde noem, het hulle gesterwe, so die slawernye, allemaal het die slawe geword van die dood.
En ons het gesien wat dood beteken. Dood beteken om geskei te wees van God, om nie meer die fellowship te hê nie. Want nadat hulle dit gedoen het, het God nie meer in die aandwinkie na hulle toe gekom nie, en het hy toe gesterwe voordat die dag verby is by God wat 1000 jaar is. So al die goed praat ek in detail oor, so hierdie is net om by 'n sekere woord uit te kom. So God kom en hy wil ons weer by die plek bring, en in Jesus Christus het hy dit gedoen, en het hy gesê, nou is julle weer konings en priesters van ons God, en nou kan ons weer heers oor hierdie aarde, en hy wil hê, wanneer ons heers, gaan ons die aarde vry maak, maar daar is een ding wat dit stop, en dis wanneer ons vanaand gaan kyk, so julle kan oophaak by Romeine hoofstuk 8, So hy wil, hy daai alles kom reg maak in Jesus Christus. So Romeine 8 vers 18 sê, want ek reken dat die leiding van die teenswoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. So daar is 'n heerlikheid wat geopenbaar gaan word, en dit is, heerlikheid is, Dit wat God op die aarde in die eerste plek wou gehad het, hy wou gehad het die aarde moes vol word van sy heerlikheid. Toe word het vol van sonde, soveel so dat hy die vloed moes stuur om allemaal uit te wis, behalwe Noag en sy kinders. Nadat het hy met hulle verbond weer gemaak en gesê, van nou af sal dit weer sea time, harvest time wees, van nou af sal ek nie die aarde weer laat vergaan met water nie, en Julle kan dan Genesis gaan lees wat hy toe gedoen het. Hy het daai hele vloek wat op die aarde gekom het vanweë die sonde van Adam het hy eintlik weggevat. Al wat kort gekom het is die volmaakte offer wat toe nou gekom het in Jesus Christus 'n paar duisend jaar later, wat 'n paar dae is. So hy wil hê dat daai heerlikheid moet geopenbaar word, dan sê hy, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Nou die Amplified en die Grieks praat daar van die seuns. Kinders, ons praat in Afrikaans altyd van ons kinders, alles hulle seuns, maar in die Grieks is dit baie belangrik, dat hulle sal weet dat dit 'n seun is, want 'n kind kon nie erf nie, maar 'n seun kan erf. Hy sê, solank as dat jy 'n kind is, alles jy erfgenaam, gaan jy niks kry nie, net 'n seun erf. So, hy praat van seenskap hierso, sonship. Dan sê hy, want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat dit onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die seuns van God, of kinders van God, die Afrikaans, die ander Engels, as jy het, het sy sien, daar staan sons. Want ons weet, dat die hele skepping tesame sug, en tesame in baringsnood is tot nou toe. So, hierdie aarde, of die skepping, wat ook ons is, want hy sluit ons nou daarin, in die volgende skrif, sug die hele tyd, want ons al verlos word. Nou, ons is weergebore, en ons is klaar eindelijk geoordeel, omdat ons weergebore is, en ek gaan dit nou vele dae gee, ons het daarna ook gekyk, in die wedergeboorte het ons reeds geoordeel, het ons reeds die ewige lewe ontvang, maar een ding hou teë, een ding stop ons om volmaak te word, een ding stop ons om in te beweeg in die volheid, wat God bepaal het van die begin af, en dis ons liggaam. Dan sê hy, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die gees het, ons sig ook in onsself in afwagting van die aanneming tot kinders of tot seuns, naamlik die verlossing van ons liggaam. So die verlossing van ons liggaam, dit is in ons liggaam waar die probleem sit. So ons is gered, ons gees is gered, ons behoort aan die Here, en ons siel, dimensie wat ons sintuie insluit, dit is wat vernuwe moet word volgens Romeine hoofstuk 12, en wanneer ons dit vernuwe, ons gedagte vernuwe, sal ons liggaam dan reageer op die vernuwigheid, of die nietheid, of dit wat ons nou glo, sal ons liggaam begin reageer. As ons nie ons gedagte vernuwe nie, dan sal die liggaam nog steeds die ouwe wil doen. So wat gebeur is, 1 Johannes hoofstuk 2 vers 25 sê vir ons, en dit is die belofte wat hy ons beloof het, naamlik die ewige lewe. Nou, Hebreërs 9 wat ons gelees het in die begin, sê hy het beloof
dat onze erfenis zal ontvangen. So, dus die belofte wat aan ons beloof het, namelijk die eeuwige lewe. So, ons het die eeuwige lewe het ons toe ontvang, en ons het toegang gekry deur die Heilige Gees, deur die woord wat voor ons gepreek is deur die Heilige Gees, het ons die woord ontvang, die saad, waardeur ons weer gebore is volgens 1 Petrus 1, wat de onvergankelijke saad is, sê hy, is ons deur die saad wedergebore. So ons het nou weer toegang tot die Vader volgens Hebreërs 10, so ons het nou weer die fellowship, ons is nou weer in die tuin, ons kan nou dit wat Adam gehad het, toe God in die aandwinkie kom wandel het, het ons nou weer. Hoekom beweeg ons nie, en hoekom sien ons nie die aarde verander nie? Omdat daar is iets wat ons stop, en dis ons lichaam, want in die lichaam is daar nog steeds begeerlikheid, want die lichaam het aangeleer om sekere goed te doen. En omdat ons in die oude beweeg, en ons gedagte nog nie heeltemal so vernuwe is nie, is daar nog ou goed in die gedagtes van ons, wat maak dat daar begeerlikheid werk in die lichaam. Begeerlikheid werk deur die wettiese sin, solank as wat daar begeerlikheid is, is daar versoeking, en solank as daar versoeking is, kan die lichaam nie volmaak word nie, en dis wat hy wil gehad het, moet verander, die verlossing van ons lichaam. So dan, as jy nou daar verder lees, dan sien jy, hy het eintlik gekom, om dit vir ons te gee, en dan sê hy, hy het ons verordeneer al hy goed, hierso in hierdie gedeelte is baie awesome, wat hy dit vir ons verduidelik. Vers 23, ja, het ons gelees. Jakobus 1 vers 12, verduidelik dan die versoeking. So ons moet absoluut gefokus wees en die besluit gemaak het en gekies het dat ons lewe kies. Nou ons het dit gedoen, ons het genoeg preke daarover gehad en ons het besluit goed, ons kies lewe. Jy kies die lewe en jy gaan van die ouwe af en jy glo jy het van die ouwe af in die nieuwe ingegaan. Dis die keuse. En ons het gesien hoe makkelijk kan jy weer verlei word. Galasiërs sê hy daarso vir ons, hoe makkelijk hulle weer verlei geword het om terug te gaan in die wetties, om terug te gaan in die gedachte van dat ek moet iets doen om die Here te impress, ek moet ergens iets betaal, hy het dit klaar betaal, al wat jy moet betaal is, jy moet glo, jy moet verstaan dat hy reeds dit vir jou gedoen het en jy moet in die geloof staan, dit is die strijd van die geloof, die strijd is, die vijand gaan die hele tyd jou wil weghou van glo in Christus se werk in plaas van om te glo in jou eie werke, in jou eie goedheid, in dit wat jy kan regkry. So jou oordeel is, wanneer jy deur daai saad weergebore is, en jy alreeds glo wat Christus kom doen het. Nou kom ons kyk gou, wat sê Jakobus, hierdie was baie mooi gewees, julle kan die hele gedeelte gaan lees en dan die context kry, ek gaan net die een stukkie uithaal, Jakobus 1 vers 12 sê hy, salig is die man wat versoeking verdra, want hy sal die, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Salig is die man wat versoeking verdra, so dit beteken, as jy hierdie versoeking verdra, so versoeking gaan kom, ons gaan dit nou sien, dan gaan jy die kroon van die lewe ontvang. In jou wedergeboorte het jy reeds die ewige lewe, maar, na jy die ewige lewe ontvang het, deur jou wedergeboorte, sit jy nog met jou lichaam, wat versoek gaan word. As jy val vir die versoeking, gaan jy nie 'n kroon kry nie. Vir die wat die versoeking weerstaan, gaan daar 'n kroon voor gegee word. Dit beteken, jy gaan nie gered wees nie. En baie mense verwar dit, want die oomblik as hulle in versoeking val, dan kom die duivel en sê, sien jy, jy is nie 'n nuwe mens nie. En dan gaan jy terug in die ou gedagte, en jy gaan terug in die ou Satan, en jy vergeet wie jy is. Dis wat die hele gedeelte sê, as ek het vir julle lees, gaan dit so vir jou oopgaan. Nee, want jy moet weet wie jy nou is, jy, en dan, wanneer daai versoeking kom, want dis wat die vijand doen, hy versoek jou deur jou ou mens, deur jou ou gedagtes, deur die goed waarin jy gewoond was, kom hy en hy bring weer daai versoeking en hy bring weer daai begeerte.
Dis nie die Here wat kyk, is hy weer gebore nie. Kom ons kyk, kom ons lees verder. Hy sê, laat niemand as hy in versoeking kom sê, ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. So God versoek jou nie, hy kom kyk nie, oor hy so, okay, is hy nog uit my saad nie, hy weet jy is uit sy saad, jy kan dit nou sien, hy is awesome hoor. Mag ons dit net in 'n ander lig sien, want hierdie stuk is altyd gepreek om vir ouens te sê hoe lelik hulle is. Luister nou. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Waar kom eie begeerlikheid vandaan? Daai eie begeerlikheid kom uit jou wettiese gedagte wat sê nee, moenie dit doen nie. Die oomblik as jy sê nee, ek wil nie dit doen of wat ook al nie, dan gaan jy daai ding doen, want dit is wat Paulus duidelik sê in Romeine hoofstuk 7, sê hy, dit wat ek wil doen, dit kry ek nie reg om te doen nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Hy sê, daar is die hele tyd een stryd. Galasiërs sê vir ons, daar is die hele tyd een stryd. So hierdie is, na hy weergebore is, is daar stryd. Dit beteken een geveg. Dit beteken, dit is nie net een makkelijke ding wat vanzelfsprekend kom, wat, okay, nou is ek weergebore en nou gaan ek aan, en daar is geen geveg verder nie. So hier is duidelike geveg. Daai geveg is jou liggaam geveg. Dit gaan altyd daar wees. Hy sê, vir ons as 'n stryd tussen die vlees en die gees, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Beteken, jy gaan sukkel. Daar is nie 'n manier, dat enige iemand op hierdie aarde, gee nie om wie hy is, wat kan sê, wow, ek is volmaak nie. Want ons allemaal het nog 'n liggaam. Daar is nie een wat deurgebreek het in dit nie, want die verlossing is wanneer ons liggaam gaan verander word, wanneer ons verlos gaan word, jy sê. Daarom, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, so dit beteken, dit is nou alles wat in jou gedagtes aangaan, bring dit die dood voor. Dit is precies wat in die begin was, onthou wat was die boom, as jy in Genesis gaan lees, dan sê dit, hierdie bome was 'n boom wat sy vrug begeerig was om van te eet. Daar was 'n begeerte. Dit was nie hierdie ding wat hulle nie wou gehad het nie. Dit, hulle het gesien, sy het gesien, wow, hierdie vrug is begeerig. Ek moet dit kry en dit gaan vir my kennis gee van goed en kwaad. So, dit is nie God wat hulle versoek het nie, want dan lieg hierdie stuk. Hier sê, dat niemand sê, dat hy deur God versoek kan word, want God kan niemand versoek nie, hy gaan nie niemand versoek nie, hy word nie deur die kwaad versoek nie. Dit is van toepassing ook in Genesis. God het hulle nie versoek nie, was hulle eie begeerlikheid, omdat hy sê, jy mag nie daarvan eet nie. Toe kom die duivel en vertel vir hulle story, precies soos wat hy vandag doen. Maar dit gaan, jy kan dit maar doen, dit gaan niks doen nie. En daarna, kom hy en sê hy vir jou hoe sleg jy is, omdat jy nou net in die versoeking geval het. Al wat die Here sê, hoor jy, weerstaan die versoeking, want dan staan vir jou kroon, so werk vir die kroon, die oomblik as jy 'n kroon kry, dit beteken, jy gaan dan in gesag hoor, wees eendag in die koninkryk, as iemand wat nie 'n kroon het. Jy gaan heers oor die ander ouens, wat nie die versoeking weerstaan het. Dan sê hy, moet nie dwaal nie, my geliefde broeders. Elke goeie gif en elke volmaakte gawe daar van bo af neer, van die vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van ommekeer is nie. Dan sê hy, so wat het van God af neergedaal? Elke goeie gif en elke volmaakte gawe daar van bo af neer. Jesus het van bo af gekom. Hy het die gawe geword, hy het die saad geword, waardeur ons weergebore is. Hy het die lig geword, of was die lig, dit is wat Johannes 1 sê, die lig het gekom in die wêreld, nee? En die mense wou dit nie aanvaar nie. Die woord wat die lewe is, wat die lig was. Hoor nou hierso, volgens sy wil, het hy ons voortgebring, deur die woord van die waarheid. Hy het ons voortgebring deur daai woord, deur Jesus Christus is ons weergebore. Dit was sy begeerte. Hy wou ons voortbring soos wat dit sy begeerte in die begin was om Adam te maak. Laat ons mense maak na ons beeld. Laat hulle heers oor die aarde, oor al die goed. Hy het hulle aangestel.
So het hy 'n begeerte gehad om het weer een keer oor te doen in Christus Jesus, deur die woord van die waarheid, so dat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Wie was die eersteling van sy skepsel? Adam, maar dit het nou verby gegaan, hy het klaargemaak met dit, daai Adam saad het hy gesê, dis nou tot hier, en dit het gesterf, dit het tot niet gegaan, dit het verby gegaan, jy kan nou besluit, ek wil nie meer van daai saad wees nie, ek wil nie hê dit met 'n invloed op my hê nie, wanneer jy die woord van die waarheid aanvaar, wat ons die evangelie of die goeie nuus noem, the gospel of the Lord Jesus Christ, the good news. Dit is dat hy het gekom om ons vry te maak, sodat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees, sodat ons kan voorkom as daai eerste nuwe skepsele. So 2000 jaar gelede, toe sy kerk voortkom, toe Pinkster aanbreek en die Heilige Gees word uitgestort, toe hardloop die priester in die ouwe met die eerste halem en hy gaan wuif dit voor 'n tempel, wat nie meer voorhangsel het nie, om te sê, dis Pinksterfeest, die eerste halem het deurgebreek, dit is toe die saad deurbreek, toe kom die eerste Christene tevoorskyn, en ons noem het Pinkster, en die kerk word gebore, die eerstelinge van sy skepsele word gebore. So dit beteken, dit het gegroei nou vir 2 dae, of 2000 jaar, het hierdie nuwe skepsel groter en groter en groter geword, en wat gebeur wanneer daai saad gegroei het, wanneer daai eerste halmpie gegroei het, dan beteken dit die veld word vol koring of mielies of wat ook al, en een of ander tyd moet dit afgeoes word, en dis nou waar ons is. Wanneer al daai mense ingekom het, waarvoor hierdie saad betaal het, sal die oes ingesamel word. En ons lees dit by die koms van Jesus, sê hy, hy gaan die engele uitstuur met 'n skerp sekel, en hulle gaan ons inoes, hulle gaan ons kom afhaal. So wat sê hy, luister nou hierso, kom ons lees nie verder, hierdie is baie mooi, en dit gaan nie vir jou oopgaan, so dan my geliefde broers, elke mens moet gauw wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toonig te wees, en die toren van die man, okay, bewerk, kom, laat ek net, daar, okay, dit is wat ek wil lees. Daarom, doen afstand van alle veiligheid, en oorvloed van boosheid, en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om julle siele te red. Sien jy, daar sê hy, so ontvang hierdie woord, wat daar is, so word vernuwe deur die woord, want dit gaan jou siel red. Jou siel gaan 'n effek op jou liggaam hê, dan sê hy, en word daders van die woord en nie net hoorders wat jy self bedrieg nie, want as iemand 'n hoorder van die woord is nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien, want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, die volmaakte wet van die vryheid is in Christus Jesus, omdat daar wet staan beteken dit nie, dis die volmaakte wet onder die ouwe en die dood, wat die dood voortgebring het nie. Dit is die wet van die vryheid, Paulus praat van die wet van die vryheid, hierso in Romeine hoofstuk 7, waar hy sê, die wet van die gees van die lewe het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood, dit is die volmaakte wet van die vryheid, wat dan daar is, dan sê hy, wie by dit bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werke gelukkig wees in wat hy doen. As iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is en nie sy tong in toom kan hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie mense te vergeefs, ry en kyk, daar gaan hy aan. So julle kan na julle stuk gaan lees, maar waarop ek julle aandag wil vestig, is dat wanneer ek in hierdie spieël kyk, dit beteken, en ek vergeet, dan het ek iets gehoor, maar ek het nie dat het werk in my, begin werk in my lewe nie, ek het nie 'n dader geword, ek het net gehoor, dit is so goed, ek preek al hierdie preke vir julle, en ek vertel vir julle, weet jy, jy is nou 'n nuwe skepsel in Christus Jesus, jy het nou net gesien, jy is weergebore, deur sy saad, jy sit in hemelse plekke, dis jou erfdeel, dat jy, die ewige lewe reeds ontvang het, al probleem is, jy gaan nog sukkel met goed in jou liggaam, wat jy moet weerstaan, wat jy moet, daai versoekinge moet beklei, jy gaan 'n stryd hê, want daarvoor gaan jy 'n kroon kry, maar dit gaan nie maak, dat jy nie die hemel sien,
dit gaan nie maak dat jy weggaan van die Here af nie. Jy gaan nog steeds by hom wees, jy gaan nog steeds sy kind wees. So, wanneer jy daai evangelie hoor, en jy begin nie optree volgens wat hy gesê het, wat nou plaasvind met jou nie, dan vergeet jy wie jy is, jy vergeet hoe jy gelyk het, jy vergeet hoe jy in die spieël kyk, toe sien jy, okay, maar wow, ek het verander, ek is nie meer hierdie ou mens nie, ek het gegaan van die koninkryk van die duisternis af, het in my oor geplaas in die koninkryk van die lig. Dit is waaroor hierdie hele reeks gegaan het, dat ons het nou gekom by God, ons is nou in daai hemelse plek, ons het nou hierdie, al hierdie getuies om ons, wat wel al hierdie goed gegloe het, maar gesterf het, want het die liggaam gehad. En hy wil hê, ons moet weet dat hierdie liggaam is dit wat ons steehou, maar daar kom een dag wat ons verlos gaan word van hierdie liggaam. Want hierdie liggaam kan nog sterf. En hy wil hê, hierdie liggaam moet beklee word, moet verander word, maar hy wil hê ons moenie die hele tyd vrees oor dat ek gaan sterf nie. Ek moet nou lewe soos iemand wat nooit kan doodgaan nie. Want dit is wat die waarheid is. Dis wat hy vir ons gesê het. So Romeine 7:24 sê Paulus, ek die ellendige mens, wie sal my verlos van hierdie liggaam van die dood? Vra hy die vraag, en ons weet, dit is Christus Jesus wat ons verlos van dit. Nou, in Romeine 8, daai hele gedeelte, as ons nou verder sou lees, daai het ek nou net ingesit, sodat julle hierso kan verstaan, wat in Romeine 8 staan. Wat hy sê, die skepping wag vir ons om geopenbaar te word. So as jy kon hoor in die gees, dan is daar hierdie baringsnood nie net in die skepping nie, maar moet ook in ons wees. Ons moet ook sig en sê, Here Jesus, kom dat hierdie liggaam van my verander kan word, sodat dood vernietig kan word en korrupsie uit die aarde kan verdwyn en daar die nuwe goed weer kan begin werk. As ek het glo, dan sal ek sien dat nie eers die dood kan iets aan my doen nie. Want dit is wat hy daar verder sê in hierdie gedeelte in Romeine 8. Hy sê dan vers 31 gaan ek begin, hy sê, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? So in hierdie tyd, wat daar soveel goed is wat teen ons kom. Dit beteken eintlik niks nie. Dit is net die duivel wat 'n tantrum gooi, omdat hy nie wil hê ons moet glo nie. So lank as wat hy goed voor ons kan rol, so lank as wat hy situasies kan gebruik in hierdie vleeslike wêreld, wil hy daar sit sodat hy ons van ons geloof kan beroof. En die woord sê, kyk, toets jouself of jy nog in die geloof staan. Beteken, wanneer hierdie goed kom, wil hy hê ons moet glo, nee, ek is nie meer wie hy gesê het ek is nie. Ek moet vergeet hoe ek gelyk het. Luister hier so, hy sê, hy wat self sy seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Hy het sy kostbaarste vir ons gegee, hoeveel sal hy nie vir ons al die ander goed gee nie? Hy het klaar die saad gestuur vir ons om te verander. Waardeur ons verander word. Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Ons het gesien, hy is uitgewerp uit die hemel uit. Wie gaan beskuldiging inbring? Hulle kan nie, want jy is van daai nuwe saad nou. God is dit wat regverdig maak. Hy het ons klaar regverdig gemaak in Christus Jesus. Niemand kan teen hom gaan nie. Hy is die koning. He's the highest authority. You try to defile him. Probeer teen God gaan, dan sê, sien wat gebeur. So nie eers die duivel kan nie. God het 'n besluit. Ek wil hê jy moet dit hoor uit 'n ander oogpunt net vandag. En glo, God is ons Vader. Ons is sy seuns en sy dogters. Luister hier. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. So, daar is nie eers meer oordeel nie, want in sy sterf, het hy ons nou ons klaar geoordeel toe ons aanvaar wat hy vir ons gedoen het en gesê, hier is ewig lewe, luister. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, soos wat hy opgewek is, het hy gesê, is julle saam met hom opgewek. So ons sit saam met hom in hemelse plekke, want ons is opgewek. Wat ook aan die regterhand van God sit,
wat sê, ek sit ook saam met hom aan die rechterhand, want daar is een skrif wat het so sê. Dis waar jy nou is. Wanneer jy na die spieël kyk, moet jy dit, een dader word van dit wat ek nou vir jou lees, en van daar af sien, wie is jy? Wat ook vir ons intree, hoe tree hy vir ons in? Ons het gesien sy bloed roep, versoening, vergifnis. Ons is die hele tyd in regstelling, want dis wat sy bloed roep. Wie sal ons skei van die liefde van Christus, verdrukking of benauwdheid of vervolging? Party van ons voel, ja, ek word verdruk. Dis benauwd, ons is in benauwde situaties en omstandighede. Of vervolging, ons word vervolg. Van ons is dalk honger, ons het nie meer geld vir kos nie. COVID-19 het sy tol geëis. Nee, daar is goeders wat aangaan. Hier is alles goed wat plaasvind. Of naaktheid, of gevaar, of swaar. Dit klink soos die situasie waarin baie mense hulle self op die oomblik bevind. Maar hy sê, God het ons nog steeds lief. Niks van hierdie goed gaan my skei nie. Dit verander niks aan sy liefde vir ons nie. Dan sê hy, soos geskrywe is, om u ontwil word ons elke dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Waar gebeur hierdie goed? Dit gebeur in ons vlees. Ons vlees moet sterf elke dag. Sterf ons vlees. Want as ons vlees lewe, dan gaan ons sê, nee, hierdie goed vat aan my. Dan gaan ek doen wat die vlees wil hê ek moet doen. Hierdie goed gebeur en dit raak aan ons vlees. Al hierdie goed is goed wat aan ons vlees vat. Honger is in jou vlees, naaktheid is in jou vlees, gevaar is in jou vlees, swaar het met jou vlees te doen. Dit affekteer glad nie jou gees nie. So jy moet daai ding dra, dan sê hy, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Hy het ons lief gehad, dis hoekom ons reeds oorwin het, want toe hy ons lief het, toe gee hy Jesus wat ons weer gebore te gegee het, so dat ons daai eerstelinge van sy skepsele kan wees, een nieuwe geslag. Dan sê hy, want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge, daar is niks nie, nie eers die goed wat kom nie, nie eers dit wat ons nie kan sien nie, want die engele, toekomstige goed, owerhede en magte kan ons nie altyd sien nie, dit praat nou van die geestelike kant, so nie die natuurlike kant nie, en ook nie die geestelike kant, kan iets aan ons doen nie. Of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, sal ons kan skei van die liefde van God, wat daar is, deur Jesus Christus, die Here nie. So, niks gaan my weghou van die Here af nie. So hierdie lichaam waarmee ek sukkel, is die laaste ding wat te hou. So staan die versoeking te, ontvang die kroon, maar as jy het nie kan doen nie, sê dit nie, jy gaan hel toe nie, dit sê maar net, jy gaan nie een kroon ontvang. Wil ek nou vir jy sê, nee, doen sonde, nee, dis nie wat ek sê nie, dis ook nie wat ek bedoel nie. Al wat ek sê is, jy is slaap weergebore. As jy versoeking weerstaan, as jy, gaan jy een koning wees, en jy gaan regeer oor die ander, wat het dalk nie het. 2 Korintiërs 5 vers 2-4, waarmee ek afsluit, wil ek net vir julle sê wat daar staan. Hy praat daar van die dood, en hy sê, hy wil liewerste, wil hy hê dat ons nie ontkleem moet word, miskien moet ek het vir julle lees, ja, kom ons lees dit maar, ek sien daar daarom nog so paar minute. 2 Korintiërs hoofstuk 5, vers 2, want om hierdie rede sug ons, waar lees ons van sug? In Romeine, het hulle gesug, omdat hulle nie verlos is van hierdie lichaam, jy luister nou, want om hierdie rede sug ons ook, en verlang, om met ons woning uit die hemel oorkleed te word, want waar is ons woning nou? Hierdie lichaam, van die aarde, dit is nie een hemelse een, ons weet Korintiërs, 1 Korintiërs 15 praat van die hemelse lichaam, nee? Dan sê hy, as hy ons ten minste geklee en nie naak bevind sal word nie, beteken, as ek in hierdie vlees is,
Soos wat Adam in die vlees was, hulle het hulle naaktheid gesien. Hulle was van die begin af naak. Maar toe hulle in sonde val en die begeerlikheid kom in, toe sien hulle hulle is naak, toe besef hulle hulle is naak. Ons wil nie, ons wil weet ons is oorklee, ons wil nie die naaktheid sien nie, en dit is wanneer ons verlos is van hierdie lichaam, van die vlees, dan sê hy, want ons wat nog in die tent is, dit beteken in hierdie lichaam is, sig en voel beswaard, want daar is iets wat ons tehou, daar is iets waarmee ons sukkel, daar is 'n stryd in ons, nee, omdat ons liever nie ontklee nie, maar oorklee wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word. Maar hy wat ons juist hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die gees as onderpand gegee het. So hy het reeds die Heilige Gees vir ons gegee om vir ons te wys, hierdie lichaam hou jou nie weg van my heerlikheid af nie. Jy is nog steeds my tempel, ten spyte van die feit dat daar nog versoeking in hierdie lichaam is, het hy reeds die gees in ons gegee om vir ons te wys, ons is heilig, ons is sonder gebrek, voorgestel wat ons al gekyk het en gesien het, dit is hoe God nou na ons kyk. Hy het sy gees in ons gesit, sy wet in ons geskryf, in ons hart, in ons gedagtes, en hy sê, ek dink aan julle sonde nie meer nie. Hy tree nie meer met ons op, volgens die ouwe nie, waar die sonde dood voortgebring het nie. Hy het klaar gemaak met dit. Dit beteken ons het die ewige lewe, as ek dit aanvaar het, en hom as die offer aanvaar het, wat die saad was waardeur ek weer gebore is. So dis wat gaan gebeur, Filippense 1 vers 21 tot 23, praat van, jy kan dit ook gaan lees, hy sê, die lewe is Christus, en die sterwe is wins. Dit beteken, wanneer ek dan uit die lichaam gaan uitwoon, is ek buiten dien by die Here. So vanavond, waaroor het gaan is, dis ons erfdeel. Ons het reeds geërf. Ons het reeds die ewige lewe. En ons moet dit weet, ons moet dit glo. En dit gaan maak dat jy nie vrees vir wat met hierdie lichaam in hierdie tyd gaan gebeur nie. As dat dood kom, gaan jy in die oog van oor. En jy is buiten dien by die Here. As dat verdrukking, benauwdheid, swaar, al hierdie goed, gaan nie jou weghou van die liefde van God af nie. Want wat kan een mens aan jou doen? Wat kan enige iets aan jou doen? Niks nie, want jy is in God se hand. En baie van ons raak so verboureerd en so vol vrees, wanneer ons dink, wow, hier gaan iets met die lichaam van my gebeur, en dan gaan ek doodgaan. En dit was die versekering wat hulle geontvang het, want as jy dit glo, is jy in slavernij vastgevang, en glo jy nie, jy die ewige lewe nie. Glo jy nie dat God jou een nieuwe mens gemaakt het nie en dat jy na die Here toe gaan nie. Glo jy nog in die ouwe. En ek wil vanavond jou die versekering gee volgens hierdie skrif en as jy gaan kyk na die vorige goed wat ons gedoen het. Dat as jy deur die gees wedergebore is, is jy een nieuwe skepsel. Jy kan in die spieël gaan kyk en weet jy is iemand anderste en jy kan begin optree. Jou dade moet begin getuig van wie jy nou is. Jy moet nou begin heers. Jy kan nou oor die sonde heers, soos wat hy gesê het in Romeine 5. Dit sal nie meer oor jou heers nie, jy gaan oor dit heers. Sodat jy daai kroon kan ontvang. Sodat jy in daai nuwe lewe kan staan. En mag dit ons net bemoedig vanaand, dat ons 'n erfdeel reeds ontvang het, waarvoor hy betaal het. En as jy daai ander gedeeltes gaan lees, wat ek die vorige keer ook gedoen het, en selfs daai gedeelte in Hebreërs 9, sê hy het gesterf en hy die Ou Testament tot niet gemaak en een Nuwe Testament vir ons gegee. Daai Nuwe Testament is een beter testament op beter beloftes wat sê ek het nou die ewige lewe, nie meer 'n ewige dood, ek gaan nie meer dood gaan nie. Ek het reeds oorgegaan van die dood af in die lewe in. Hoe kostbaar is dit nie? Want dit is wat hy vir ons sê. Hy het gekom om ons lewe en lewe in oorvloed te gee. Kom ons gryp lewe vas. Hy het ons 'n keuse gegee, hy het gesê, kies lewe of dood. Kom ons kies daai lewe. Kom ons besluit om te lewe en nie te sterwe nie. Kom ons besluit om daai lewe te lewe en 'n lewe van oorvloed te hê wat hy vir ons gegee het. Ten spyte van al daai goed wat hy sê, wat voor ons gaan staan, wat teen ons gaan kom. Daai goed wil maak dat jy so voel, maar
wow, dis nie moeite werd om te lewe nie. Hoeveel keer sê ons dit nie? Dis nie moeite werd om te lewe nie. Ook, wat is die lewe? Die lewe is Christus. En dis wat hy vir ons wou kom gee, dis wat hy vir ons wou bewerkstellig het, maar dit is wat hy wil hê ons moet verstaan en glo vanaand. Mag dit vir jou net oopgaan, gaan lees weer daai gedeeltes en ek glo vanaand dat die Heilige Gees met jou praat oor jou lewe wat jy ontvang het. Ons het 'n erfenis ontvang. Ek sluit af met hierdie storie van 'n persoon wat by iemand gewerk het. Sy was baie arm gewees, 'n ware verhaal wat ek eendag gelees het. En sy het by hierdie baie ryk mense gelewe en hulle het nie eintlik mense gehad wat hulle geld kon erf nie, hulle het nie kinders gehad nie. En daar was so 'n portret teen die muur gewees wat hulle opgesit het wat daar foto op gehad en ek dink goed wat daar opgeskryf was. En toe hierdie persoon sterf, toe voel hierdie een wat daar gewerk het, wow, hulle het niks gekry nie, net hulle salaris aan goed. En het as hierdie arm persoon gelewe en al wat hulle gedoen het, hulle daai ek dink dit was 'n vrou het hierdie portret van die muur af gevat van die foto saam met hierdie persoon of wat ook al. Ek kan nie die storie heeltemal onthou nie, maar dit gaan nie daaroor of die oor die hoe die storie nou in mekaar gaan nie, gaan oor wat uiteindelik gebeur het. En na baie jare wat hierdie persoon in armoede geleef het as die armste omtrent in daai plek. Ek dink dit het in China plaasgevind. Het eendag toeval hierdie portret en toe hulle dit oopmaak om dit weer te raam, dis aan die agterkant ek dink die ek weet nie of dit 'n check was of dit die testament van daai persoon was wat al sy miljoene bemaak het aan daai arm persoon. En hulle het nooit geweet dat dit in hulle besit was nie. Moenie dat ons so lewe terwyl ons lewe gekry het dat ons voel maar wow, ek het dood en dood werk in my en ek het niks nie. Kom ons weet ons het reeds die grootste geerf, die kosbaarste was die prys wat Jesus betaal het. Hy sê, as ek nie my seun weghou nie, hoeveel te meer sal ek jou nie nou alles gee nie. Hy was die kosbaarste. En dit was as, en Jesus was as 'n gawe vir ons gegee en gestuur, sodat ons alles anders te kan kry en hierdie ewige lewe wat reeds vir ons daar is. Kom ons kyk uit na die verlossing van ons liggaam. Kom ons sê, Here, ons sug en ons is in barings wee dat U kom in hierdie liggaam verander. Sodat dit wat die aarde aan onderwerp is, ook die aarde self verlos kan word. Dit is wat God se wil was van die begin af en daai sirkel gaan voltooi word. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. So alles gaan weer by dit uitkom en ons kan nie wag vir dit. Los jy en seën jou met hierdie woorde, gaan mag die Heilige Gees naprediker wees van hierdie woord. Jy mag dit net groei in jou lewe en vrug dra 100-voudig. Dankie dat jy geluister het. Mag jy geseënd wees en die Here se aangesig oor jou skyn en net die beste van hom ondervind in jou lewe in Jesus naam. Amen.